Great. Hard werk is nie klippe hoor. Dis 'n bietjie hard werk is nie klippe. Dion. Net. Ja, kom ons weer terug van dieselfde pad. Maar ons gaan so oor die berg en dan stukkie op en dan oor die Doring rivier. Ja, dan kom ons terug by die. Ons gaan nie nou hier vanaf Doring rivier. Ah nee, die hekke kom weg, gaan ons die kant terug. Ja. Oh, jy sê die kant is verby. Dis 'n goeie vraag. Wat is nou 57? 60 kg. Thank you.
Dan is nou op sien, man, nou 'n bietjie warmer hoor. Nee nee, ek het gelukkig op die GPS gesien, maar yes. Ek jy jou laaste ry. Ja. Ja, nee terug. Moet eens bietjie kort. Asai. Oké, ga jij. Enjoy it. At least it's not as steep as Metroosburg. Die hele stuk is nog oké, ek weet nou nie hoe is dit daar aan die ander kant af nie. Ja, ek is maar baie. Wat doen nou? Hy pad.
Ok, gaan iemand my kom haal. Ja.